Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie pragtige maandagoggend. Ons gaan voort met Johannes 5 vers 22 en 23 vanoggend. Die Vader oordeel ook niemand nie, maar het die volle oordeel aan die Seun oorgegee, sodat almal die Seun kan eer net soos hulle die Vader eer. Wie nie die Seun eer nie, eer nie die Vader wat hom gestuur het nie. Ja, geliefdes, in hierdie twee verse stel Jesus homself letterlik aan die Vader gelyk. Wat natuurlik die waarheid is, ek en jy bely dit. Dis ook hoekom ons bely dat ek en jy voor die regterstoel van Jesus gaan staan, dat hy is die regter kom om weer te oordeel. Ons het gister in die kerk die geloofsbelijdenis opgesê waar ons sê van waar hy sal kom om te oordeel. So Jesus sit aan die regterhand van God en met sy wederkoms kom hy om te oordeel die wat nie in hom glo nie. Alle mag is aan Jesus oorgedra. Hy het letterlik alle mag in hemel en op aarde. Dalk moet ons net 'n oomblik die grootheid van dit besef. Ja. Kom ons bid saam. Here almagtige God, baie dankie dat U Seun na aarde toe gekom het om te verlos. En ja, dankie dat ons wat in Jesus is, nie geoordeel gaan word nie. Maar dankie dat U tog kom om ook die wêreld te oordeel, hulle wat nie in U glo nie. Ons bid dit alles in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi en 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.